1 miljoen vir 1 miljoen. Nou, dit is een uitdaging waarvoor Hoërskool Centurion verseker kan sien. Vandaag skop die school af met een massieve fondsinsamelingsproject en ek het vir jou al die besonderhede oor hoe jy as lid van die publiek kan bydra. Kom kuier gerus saam. Die hoeksteen van hierdie spogskool in die hartjie van Centurion is vandag precies 61 jaar gelede gelê. Die droom was en is nog steeds 'n Afrikaanse skool vir die kinders van die Afrikaanse gemeenskap. Talle bekendes in die vermaaklikheidsbedryf het op hierdie eindste stoepe geloop en dagdroom oor wat hulle eendag gaan bereik. Nou pronk hulle in al hul glorie op die skool se spogmuur. Hoërskool Centurion het in 2020 'n 100% slaagsyfer behaal en elke graad 12 leerder het ook gekwalifiseer om met hul uitslaa aan 'n tersiêre instansie te gaan studeer. Die skool het verseker 'n besonderse familiekarakter wat oor die jare heen amper soos 'n verlenging van sy gemeenskap se huishoudings funksioneer. Ek dink ek praat met elke oud woorie as ek hier gesels. Waar jy vandag is, is waar jy begin het hier by Hoërskool Centurion. Dis dalk een van die redes hoekom ek terugkom elke keer om weer te kom skool hou. As jy eenmal 'n woorie is, is jy altyd 'n woorie, want hierdie is familieskool. Dis deel van die gemeenskap. Centurion of Littleton eintlik is amper 'n klein platlandse dorpie binne in 'n stad. En hier gee die kinders en die onderwysers al die jare nog om vir elke kind in hierdie skool. Niemand stap hier in en stap hier uit sonder dat hierdie skool nie jou hart geraak het. Ten spyte van die skool se prestasies oor die jare heen, het hy al talle uitdagings in sy leeftyd trotseer. Die COVID-19 pandemie is maar net die nuutste een. Met die ekonomie en huishoudings wat erg gebuk gaan onder die pandemie, het Hoërskool Centurion nou die uitdaging van 'n leeftyd om die skool, ouers en kinders in die tye van nood by te staan. COVID het 'n ongelooflike ekonomiese invloed gehad op ons gemeenskap soos die res van die wêreld en ons het 'n ongelooflike toename gekry in mense wat aansoek doen vir subsidie omdat hulle werk verloor het, omdat hulle salarisse verminder is en ons verstaan dit deel te maak. En dit beteken dat ons met 'n agterstand sit. Ons reik juist op hierdie manier uit. Ons nie gaan stil sit nie en die Alumni Stichting is juist herleef in 'n poging om die fondse van die skool weer te kry waar dit moet wees. Vir ons is die kwaliteite wat ons aanbied is nie onderhandelbaar nie. Nou, wat is die uitdaging, vra jy? 'N Donateur uit die gemeenskap wil 1 miljoen rand aan die skool skenk op een voorwaarde. Die skool se Alumni Stichting moet ook self in die volgende jaar 1 miljoen rand insamel. Ons wil nou simbolies as die alumni 'n hoeksteen lê van hoop om mense te aktiveer om by te dra en te help waar die skool hulp nodig het. En ons soek almal se bydrae, nie net monetêr nie. Ons soek mense om betrokke te raak by 'n digitale gemeenskap, om weer terug te dink aan die goeie tye. Die publiek kan op verskeie maniere deelneem. Dit is nie nodig, hoe kan ek sê, dat jy net 'n groot bedrag hoef te gee, eenmalige skenking en op daai manier jou belastingvoordeel deur artikel 18A kry nie. Mens kan op verskillende maniere betrokke raak. Jy kan 'n maandelikse donasie met 'n aftrek of 'n debietorder kan jy doen. Jy kan SnapScan gebruik, ons het SnapScan geregistreer wat jy herhaaldelike betalings kan doen. Jy kan selfs 'n kind se skoolgeld subsidieer. Met ander woorde, 'n kind wat in pleegsorg is, wat nie kan bekostig om skoolgeld te betaal nie, daarvoor in te staan of vir 'n gedeelte daarvan selfs, nie die volle skoolgeld nie. Ek sê ek wil 'n bydrae maak tot 'n spesifieke kind in pleegsorg. Jy kan selfs so ver gaan om te sê jy wil 'n beurs skep vir 'n presteerder wat
die school op die manier kan lok naar die school toe, om zeker te maken dat die kwaliteit wat die school kan aanbied ook onderhou word. So daar is verskillende maniere wat mens betrokken kan raak. Jy kan selfs by 'n bouwfonds betrokken raak waar die infrastructuur van die school opgradeer word en verbeter word tot voordeel van ons leerders. Dis so waar 'n hoeksteen van hoop vir die volgende generasie wat vandag hier herdenk word. Ek is Mia Slabbert vir Opreis saam met Mia.